Goeiedag, baie welkom by nog 'n video oor rekenkundige begrippe vir graad 7. Jy is welkom om jou handboek op te maak op bladsy 64 in die ken en verstaan handboek. Daar gaan ons weer praat oor wat is 'n las? 'N Las is niks anders as skuld nie, en skuld is gewoonlik iets of ek praat oor die woord skuld klinkies vir my so lekker nie, maar dis 'n lening wat 'n mens aangaan gewoonlik en geld wat jy dalk nou nie op die stadium het om dalk 'n groot item of iets te koop nie, dan gaan leen jy die geld. Nou daar's verskeie plekke waar jy geld kan leen. Mens kan gaan geld leen by 'n bank. Mens kan privaat ook gaan leen by iemand as jy dalk 'n baie ryk oom het wat miskien lus is om waaraan te belê in jou besigheid, dan kan jy gaan geld leen by 'n persoon ook. Die lening is gewoonlik iets wat 'n mens aangaan om 'n item te betaal, te koop wat jy nie op hierdie stadium voor geld het nie. En min mense het die geld om groot items soos 'n 15 miljoen rand se gebou te koop of 'n erf te koop van 500 000 rand om iets op te bou. So met ander woorde, mense moet maar die geld gaan leen. Die geld word gewoonlik dan afbetaal in paemente. Mense noem dit paemente en stukkies wat jy dit opdeel, want as jy mos nou vandag 500 000 rand leen, dan wil jy dan kyk of hoorie sou kan ek kan nie bekostig om meer as 'n 500 rand 'n maand af te betaal nie, dan gaan jy nou vir ewig betaal, maar om geld terug te betaal die ooreenkoms wat jy aangaan met die persoon by wie jy leen, hoe jy dit gaan betaal, word jy dit gewoonlik in paemente terugbetaal. Goed, ons gaan onderskei tussen twee laste, die ene is 'n langtermynlas of 'n nuwe bedryfslas en ons gaan praat oor 'n bedryfslas. Nou jy kan maar sê korttermynlas, ok, juffrou sal dit regmerk vir graad 7 is dit voldoende sodat jy net kan verstaan die onderskeid tussen die twee. Nou die onderskeid tussen spesifieke onderskeid tussen hierdie twee is die termyn. Met ander woorde hoe lank jy aan hulle gaan terugbetaal. Nou om te weet hoe lank jy aan iets af gaan terugbetaal, moet jy ongelukkig weet wat is 'n langtermynlas of 'n nuwe bedryfslas. En dit is byvoorbeeld iets wat jy vir langer as 12 maande gaan terugbetaal. Nou, hoe gaan jy dit onthou? Hoe gaan jy dit weet? Dink in terme van wat kos 'n huis? Wat kos 'n erf? Wat kos 'n plaas byvoorbeeld? As jy dalk 'n groentewinkel het en jy besluit ek gaan my besigheid uitbrei en ek gaan my eie plaas koop om sodoende my eie groente te verskaf. Met ander woorde, dit kos bitter baie geld. So dis iets wat jy oor 'n lang tyd gaan terugbetaal. Jy gaan nie dit binne 12 maande kan betaal nie. Nou voorbeelde van 'n langtermynlas is byvoorbeeld soos 'n huisverband. Nou 'n huisverband is 'n baie moeilike woord om te onthou vir die kinders in graad 7, weet ek spesifiek, maar as jy dit kan onthou, gaan dit wonderlik wees en ek gaan dit in jou toetsiekie vir jou vra. Wat is 'n huisverband? Nou 'n huisverband is gewoonlik of net 'n verband. As 'n mens praat van jou pa gaan sê hoor ek moet my verband betaal, dan klink dit nou nie soos 'n iets wat hy seer gemaak het en hy toegedraai en nou moet hy daai verband gaan betaal nie. Nee, 'n ander woord vir huislening of 'n word gewoonlik 'n verband genoem. Maar ons gaan dit regmerk as jy vir my sê huislening ook. So dis vir my dood aanvaarbaar vir graad 7. In graad 8 en 9 gaan dit miskien verkeerd gemerk word, so jy moet die konsep huisverband onthou. Huisverband word betaal oor meer as 12 maande. Gewoonlik tussen 3 en 20 jaar is gewoonlik hoe lank jy betaal vir 'n huis of miskien 'n plaas of 'n erf. Dan kom ons byvoorbeeld by 'n huurkoopooreenkoms. Nou dis ook 'n moeilike woord om vir kinders te verstaan, maar jy kan sê motorlening. Dit sal ek ook aanvaar hierdie jaar nog, maar van volgende jaar moet jy weet 'n huurkoopooreenkoms is wel iets wat jy koop. Soos byvoorbeeld motors, toerusting, masjinerie. Dit is iets wat jy gewoonlik op 'n huurkoop ooreenkoms koop. Jy kan natuurlik ook gaan geld leen by die bank om jou besigheid uit te brei. Met ander woorde, ek het altyd net muffins verkoop in my winkel, maar toe ek besluit om die mense nou te kom kry dat hulle kom sit by my, gaan ek boeke en goede ook verkoop. En ek gaan miskien my spyskaart bietjie uitbrei, so my kombuis moet bietjie groter raak. So met ander woorde om jou besigheid uit te brei kos ook 'n klomp geld. En dit is ook 'n langtermynlas want jy gaan hom nie binne 12 maande kan terugbetaal nie. Ek sê nie almal nie, ek noem maar net dit is nie norm van die mense kan nie langtermynlaste binne 12 maande terugbetaal nie. Jy is in elk geval laf as jy dit doen, want jy het dan nou die fasiliteit om dit 'n bietjie langer te doen. Goed, as ons nou langtermynlas kan sê ons het dit nou afgehandel, kom ons gaan terug na bedryfslaste. Nou bedryfslas is iets wat vir 'n bietjie korter termyn, met ander woorde 12 maande of minder kan terugbetaal word. So dis die onderskeid tussen die twee lasse. Dis al wat jy moet onthou. Die een gaan jy meer as 12 maande, die ander ene vir minder as 12 maande. Nou as jy gaan dink aan iets wat jy kan binne 12 maande terugbetaal, gaan ons begin by die woord krediteure. Goed, krediet
ek weet allemaal van jullie weet dat krediet is gewoonlijk schuld. Je weet dadelijk dit is schuld. Maar een krediteur is die persoonsnaam van krediet. En dit is die persoon voor wie jij geld schuld. So met andere woorden, jij moet die man terugbetaal. Maar hy gaan nie lagerig wees as jy bijvoorbeeld meel kom koop het nou vir jou groot funksie wat jy het, en jy moet nou 500 cupcakes bak, en jy het nou om kom meel koop, en jy vat nou jou tyd om sy geldjes vir hom terug te betaal nie. So krediteer is iemand wat jy binnen 12 maanden gaan terugbetaal vir die geld wat jy vir hom skuld. So dit is die een voorbeeld van een korttermijn of een bedrijfslas. Dan in dit volgende ene wat ek vir julle kan gee, een voorbeeld van nog een korttermijn of een bedrijfslas, is natuurlijk een oortrokke rekening. Nou, oortrokke rekening is basis een bankrekening wat jy het by die Absa bank of Netbank, wat die bank ook al, en jy trek meer geld as wat in jou bankrekening is. Nou, dit gebeurt partykie dat dit onvoorsiene goedjies kom en jy moet nou iets betaal, dan bel jy die bank of jy gedoen online aansoek deels, daar sien ek doen jy, en dan kan hulle vir jou reël en sê, goed, ek gaan vir jou oortrokke rekening gee. Nou, jy kan nie jou tyd vat om dit terug te betaal nie, so met ander woorde, daar moet geldjies inkom elke maand, so dat jy, hulle dan sien, hoor jy hol nie nou weg nie. So, oortrokke rekening is gewoonlik ook een bedrijfslas, is een voorbeeld daarvan, en dan natuurlijk BTW en inkomstebelasting wat ons aan die regering moet betaal, moet binnen 12 maanden betaal word. So dit is die twee voorbeelde van laste. Ek wil graag dat jy met het verstaan wat hoe ek het gaan vra in die examen, is definitief wat ek gewoonlik doen is, ek skryf in die bokant van die tabelle bates, kom ons sê bedrijfsbates en vaste bates, en dan sal ek sê langtermijn las of nie bedrijfslas, en dan gaan ek vir jou vraag een bedrijfslas, en dan gaan ek vir jou klomp woordkies gee, en dan moet jy hulle vir my sit onder wat er onderwerp, of wat er hoofdopskrif jy gaan hy inpas. So, het is belangrik dat jylle dit onder die knie kry. Ek hoop jylle vandagse video geniet, stay safe,